Ons is nou hier so by die Ile de France, man, hè? Net vir Marius van der Wal daar van die Kaap af sê, dankie, jy het my gekarring tot ek hier uitgekom het. So, kom ons vind 'n bietjie uit. By reken, Ile de France is die ras van die toekoms, so kom ons vind 'n bietjie uit, wat ons hoor. Ja. Hallo, André Groenewald. Gerrit weer, Rasmus. Aangename kennis. Sê gou 'n bietjie vir my, verduidelik 'n bietjie vir my Ile de France. Wat se tipe skaap is dit? Die tipe van goed, die ras en so? Ja, die Ile de France is 'n dubbeldoel ras. 80% van die Ile de France, kyk ons na sy bouvorm, en vir is vleiseienskappe. En 20% kyk ons na die wol. So dis nog vir iemand wat nou nie so erg is oor die wol nie, maar is dan net so 'n halwe bonus. Ja, maar die Ile de France vergelyk baie goed met ander dubbeldoelrasse, soos die Dordler en die vleis. Ja. Sy wol, so ons kyk ook na sy kwaliteit om die haren goed uit die wol uit te kry. So, en ons kry goeie inkomste van die wol. So dit is so half om die loone te betaal en daai paar goedjies net so. As ek wil casino toe gaan op 'n Vrydag aan, daai tipe van ouwe. Kom ons kyk so 'n bietjie hierso, dan kan jy my 'n bietjie verduidelik wat gaan hier aan. Okay, hierdie een is nou, wag, het ons bietjie daarso sien, is nou 42 maande oud, so 42 dae massa, verduidelik my eers, ja. Vir die ouens wat nou nie weet nie, hoekom is die 42 dae massa belangrik? Die 42 dae massa geef vir jou, maar die motoreigenskap is die melk van die moeder, dit ja. Is wanneer die lam nog aan die maas syp, en dit wys vir jou die hoeveelheid kilogramme wat hy optel in daai tyd, en dan gaan ons na die 100, ja. Gaan massa toe, wat dan die groei van die lam begin bykom, wanneer hy self begin vreet, as hy begin kry voeding kry, so dan is dit melk en groei, en dit wys vir jou die vinnige groei van die lammers. Van hoe hy dan nou, ja. Ek sien nou, sê vir my die lammers uitslag, as jy nou vat, wat is jou uitslagpercentage wat jy op hulle kry oor die algemeen? Uitslagpercentage op karkas gemiddeld van rondom 50 kilogram, kom ons gemakkelijk by 50%. 50, ja? 51%. So dan sit ek met al my 25 kilogram lammekie lekker, en sy vet en hy type van goed? Ja, as jy 50 kilogram lam, dan ga jy by 25 kilogram. Gradering? Julle is happy met daai? Ons doen baie goed met gradering, ons kap groei vinnig in karkas, maar nie vinnig, tel nie vinnig vet op die, so ons slag op 25 kilogram kan ons nog A2's en A3's uitslag. Uitstekend, dit is daai goedjies wat jy wil hê. Ja. Sê gou vir my, okay, en in terme van, okay, vir die van julle wat nou nog nie weet nie, op diere is ek 'n bietjie van 'n leek. 109 kg op 'n skaap, dit klink moer baie. 109 kg op 'n ooi, ek dink dit is 'n redelike groot ooi, maar as daai ooi vir my 'n lam op 100 dae kan gee van 37, 40 kg, dan is dit 'n ooi wat vir my produseer. Ons is bekend vir ons tweelinge en drielinge ook. Dit is my volgende vraag. Ja, tweelinge en drielinge, ouwe? Ja, ons ras is bekend vir sy tweelinge en drielinge. Ja, algemene lampersentasie? Dit hang af of jy intensief of semi-intensief is. Die kuddes in die gemiddeld hardloop 130 na 150% lampersentasie, ja. Daar is kuddes wat tot nawe in die 200 kom, en daar kan kuddes wees wat daar oor die 200 gaan, met intensieve. Maar dit is seker maar net weer 'n bestuur ding ook, en in terme van jou voer en al die type van goedjies. Dit is bestuur, en wanneer jy intensief gaan na elke 8 maande lamming toe, dan kom jy by 170 na 200. Ja, daar doen, wat seker baie goed vergelyk met die bedryf ook. Ja. En dan sê vir my, dat ek neem aan die Ile de France is die oukies is van Frankryk of nie? Ja. Hulle gaan nie net opgee nie. Nee, dis 'n ras wat in Frankryk ontwikkel is, en hy het in die 1960s het hy oorgekom na Suid-Afrika toe. Dus hy is hulle rukkie hierso? Ja. Nou, hoeveel ouens is al wat fisies met hom boer? Op hierdie stadium is ons so amper 100 telers, ja. En met min of meer 10.000
geregistreerde diere. Geregistreer wat in die mark is. Daar nou die laaste vraagie wat nou seker die moeilikste is. Vertel my, hoekom sal jy nou sê, uit jou persoonlike opinie uit, is hierdie nou die toekoms van vleiskaap in Suid-Afrika? Kyk, ek maak die Hilux manne en die Ford manne en allemaal so bietjie kwaad so nou en dan sê, jy kan maar gaan vir goud. ek kan vir jou regtig sê, ons roem op ons ras is vinnig gegroei op ons lammers. Mm-hmm. So, dis vinnig bemarkbaar. Ons skat het eintlik vinnig vet op, so jy sit met 'n groter karkas, en jy steeds vir jou maagvleis gee, of 'n A2 en 'n A3, wat die gemiddelde huisvrou soek. En hoe vinniger jy hom afrond, hoe vinniger hy slaggereed is, meer geld is daar in die sak. Definitief. Baie dankie. So ja, daai was in die Ile de France. Hoop julle daai geniet. Sien julle net nou weer.